Haai julle, daar is ons natuurlik weer op episode 4 van Vat jou Vurk en vandag is ons hier so lekker in die bos. Ons kuier vandag saam met Jeanette Jacobse, 2-ster wenner van Sterstatus. Natuurlik 'n brand ambassador, MC, julle moes al gesien het. Baie mooi vrou. Kom ons check hoe lyk die plek. Kom ons maak 'n lekker potjie vandag. Hier gaan ons. Yes. Wat? Jeanette is obviously ook hier. Hallo my maat. Wat maak jy in die bos? Ek kom kuier, bietjie saam. Ek kom kuier by jou, jy kom kuier. Wat gaan ons doen? Potjie. Ja, natuurlik Oxtail. gaan ons, oh, regtig gaan ons op oxtail maak. Ons maak oxtail. Let's go do it. Kom ons maak hom. Maar nietemin nie, nou dat ons so praat van die potjie, ek gaan gou die vuur aansteek, praat julle lekker verder. Ek is nou by julle. Right guys, so kom ons steek die vuur aan. Natuurlik hierso by Featherwood. Ongelooflik mooi, lekker hier in die bos, so tussen Ruyton en Cullinan. Ons is so in die middel in die bos. Ons gaan lekker oxtail potjie maak. So kom ons maak daai vuur. Alright, so lekker potjie op, kole mooi in die ronde. Om 'n lekker egalige hitte kry en wat ons nou gaan doen, pot warm maak en so klein bietjie olie laat. Natuurlik maak ons 'n lekker potjie vandag hierso in die mooi bos saam met natuurlik Jeanette Jacobs. En voordat ons aangaan, voordat jy daai mooi hemp van jou vuil maak, daai wit hempie, kort jy natuurlik so mooi voorskootjie. Asseblief, ek wil ook lyk soos jy Nee? lyk. So, Sinaitjie, baie dankie. Daar gaan hy. Oeh, baie Natuurlik van dankie. Zari Creative Designs. Mense gaan kyk hulle uit op Facebook, gaan like hulle as jy sulke mooi goedjies vir jouself wil hê. So, Moet hom Jeanette, aantrek. Wil jy ek moet hom aantrek? asseblief. Ons wil nie daai vuil hê nie. Ek maak Ek gaan so jou. lank begin eie chop. Vir hierdie potjie om te begin, pot is klaar op die vuur, bietjie olie in en ons gebruik een lekker rooi ei en een lekker wit ei. So, Pers eie sê ek. Okay. pers, ek sê ook pers eie en dan Pers ek sny eie die sommer gesonder opsie natuurlik. ek sny hom net so lekker vinnig so. Hy is Net nog ons lekker. bietjie rof met 'n mes. Ja, ons sny baie die vingers raak, maar So met die potjie altyd eers eie. eie, lekker breinbraai, dan is dit oxtail binne, los. Jy roer nie aan hom nie, bietjie spices en jy los hom vir so 3, 3,5, 4 ure tot hy lekker sag is, né? Ja, as jy nie geweet het nie, dit is 'n reël. Moenie die potjie roer nie. Ja, jy moenie in die kak kom nie, moenie die pot roer nie. Anders is dit nie 'n potjie nie, anders is dit 'n 'n stew. stew. Ha? Nee. Alright, so daar's die eie. Dit is waar ons is vir nou. Kom ons gaan pot toe. Kom ons gooi die eie by. Roer hom en oxtail. Daar gaan hy. Kom in en gooi vir my daai eietjies daarby. Moenie brand nie, moenie dat hy spat nie. Hy is lekker warm. Eie in. Eie in. En guys, natuurlik vandag met hierdie potjie gebruik ons niks anders maar as ons potjie spice nie. Kort nie veel nie, dis ook net so 'n bietjie ek. Daai so 4 eetlepels vir 'n hele pot se oxtail. So net sodra daai eitjies lekker begin bruin raak, ons wil nie hê die ei moet brand nie, né, want anders word dit kak. Ja, asseblief So nie. jy soek hom net lekker bruin, amper. Daar gaan dit, daai lekker stukke. So Dit lekker ruik oxtailtjie. heerlik. En wat ek like om te doen, né, is om net vinnig deur te roer. Ek weet jy roer nie 'n pot nie, maar die begin is die belangrike Ja. deel. In die begin mag jy roer, né? In die begin voordat jy enigiets bygegooi het, mag jy 'n bietjie Mag roer. jy roer. So, ek gaan net gou-gou so bietjie bruin maak aan al die kante en dan is ek geneig om hom so lekker oral plat te druk half, Okay. sodat hy almal oral lekker hittetjie kry en dit is waar ons hom gaan los. En hoe lank los ons hom? So as ons hom nou so in het, gaan so uur en 'n half gaan. Dan gaan ons hom een keer roer. Okay. Net laat hy die ander kant lekker bruin raak en dan deksel weer op. Dan los jy hom tot hy sag is. Dan so totaal so 3,5 ure, 3 ure, 3,5 ure, sodra die vleisie lekker sag is, dis wanneer ons begin met die groente. Maklik soos dit. Right, Jeanette, hier sit ons nou. Ons is so 1 uur en 'n half in en daai oxtail begin klaar lekker lyk. Ek het nog nie hom geraak nie, maar die volgende uur en 'n half gaan hy weer. Maar nou gooi ons 'n bietjie van hierdie lekker potjie spice by. Yes, Guys, asseblief, ja. en ons kort nie veel nie, ons spice is natuurlik lekker sterk. So ons gebruik letterlik so 3, 4 eetlepels vir 2 pakke potjies. So, lekker groot. In it En daar goes. gaan hy. Alright, dan daai potjie spice is in. So ons gaan net so lekker vinnige deurroer gee en hierdie gaan pretty much die laaste roer wees. Kyk hoe mooi lyk hierdie vleis Dit lyk klaar. baie mooi. Jessie. So ons wil net daai spices lekker en wat ons gedoen het is net so 'n bietjie ekstra kooltjies bygepak het so om die kant. Maar daai hitte is belangrik, maar jy wil nie hy moet brand nie. So kyk hoe mooi lyk daai. Och, dit lyk En nou kom die amazing. groente bo-op. Nee, dis nog 'n uur en 'n half. Nog 'n uur en 'n half. Uur en 'n half. Hierdie oxtail is taai, so hy moet lekker sak. So ek gaan nou begin warm word. Ja, ons soek nie taai oxtail nie, maar hy Nee. lyk Hy lyk heerlik. ongelooflik. Nee, hy lyk fantasties. Hy lyk fantasties. Hy lyk fantasties. So, laat hom nog so uur en 'n half gaan. Daai vleis moet afval. Dan kom die groente by. So dit is dit. Nou kan ons verder kyk. So die volgende deel, daai vleisie gaan nou nog so uur en 'n half vat. Maar die volgende belangrike deel, ek dink die tweede belangrikste deel is natuurlik die groente en daarna doen ons die dumplings. Daar gaan ons lekker hande vuil maak. Kan nie Maar wag nie. vir nou, kan jy chop? Ek kan probeer. Okay, so Nee, ek jok, ek kan actually you kos can do maak. it. Alright, let's do it. Wys vir my. Maar die chef is hier, so ek like dit as jy dit bietjie doen, jy weet. Ek maak oor die algemeen altyd kos. Alright. So wys vir my jy 'n bietjie. Hoe voel die mes in jou hand? Ja, Gemaklik. Gemaklik? Kan ek jou trick wys? Ja, asseblief. Om makliker te sny. Ek sien jy hou hom reg, maar vat jou groot vinger en skuif jou hand net 'n bietjie vorentoe laat jy die lem vashou. Dan gaan jy check, jy sny klaar. Dan is daai Ooh. hy doen sy eie ding. So Right draai dit. check. Right check. Draai dit en dan Okay, gaan jy so. sien. Yes. So hou die lem vas. Voel jy dit makliker? My genade. Meer julle. kontrol oor die mes. Hier leer ek nou iets vandag. Ah, okay. En terwyl jy daar besig is, sê sny, dit gaan ek hier nie. oor jou wortels. O, ek gaan nou 'n vinger verloor. Ek sien dit. Nee, moenie worry nie. Ek het klaar amper met die vorige episode amper 'n vinger verloor, so is dit alright? Ons wil nie jou vinger ook in die potjie kos hê nie, asseblief. Nee. Okay, Okay, so, sien dat jy so 'n lekker goeie job doen, hè? bring hom vir my. Bring gaan hom vir jou- my. Ek is nou in hierdie. Hoe wil jy Hoe is jou salary vir die week? Want Ek sny weet hom nie, vir hierdie my. lyk vir my maar 'n bietjie Groen. Ek weet nie, ja. Maar geld is groen, Okay. maar salary in 'n pot is amazing. So, sny vir my daar, om half dak af en daar. Ons gaan nie al hierdie celery gebruik nie, sny vir my daar af Daar af. en daar. Ooh, Kom ons maak so. julle hierdie reuk. Oh, dis 'n Tomato cocktail met 'n vodka. Met 'n vodka die Of 'n volgende oester. oggend. Ons haal daai. 'n Lekker oestertjie met 'n ou. So, chop vir my daai. Hoe Ek is hier, ek is baie gemaklik hier oor jou. Stukkies, wil jy stukkies hê? Hoe groot is So die fyn, lekker. Fyn, Ja, fyn. Ja, nee, ja, Nee, daai wag, is ek dink- perfek. doen vir my die Okay, fyn kom deel. ek doen hom gou so. Maar so vinnig, so. O, jy wil hom, Ja, maar ek het nie regte messies nie. So, O, hier gaan ons okay. nou so. Jy sien ja, jy daai. sien. Ek like daai. Ek kan Daar is lekker dik. Daai is Och, oor is dit genoeg. ruik. Celery is Alright. baie sterk, so jy kort nie baie van hom nie. 'n spring onion. Spring, Wat is dit in Afrikaans? spring ei, Spring ei. spring ei. Kom ons ek weet ek haat hierdie die einde van hulle is altyd so Ja. so ons soekie vars, lekker vars dele. En dis wat jy wou gesien het, né? Ja. Kyk net julle, dis soos dit gedoen word eintlik. En dan is dit net emotion. Maar ek het nie so baie tyd om met 'n mes rond te loop nie. Ja, maar as jy hom eers gewoond geraak het dan gaan hy en hy doen sy eie ding. En dan as jy nie jou Dit vingers wil klink amper afsny. soos 'n man. Hy doen sy eie ding. Nee. Hy doen. Ons mans is seker maar ander spesies, né? Nee, ons Ander is. spesie. Ek gaan nou moet double check daar met my vriendin dat ek seker maak. Wow, Mevrou fantasties. daai is fyn. Ons soek hier daai. Jy kan hierdie gebruik, maar daai is oor genoeg vir nou vir die hy. video. Nog gaan hy. En dan het ons Ooh. leeks. Leeka my broer. En daar Leeks. gaan hy. Moet dit in? Dit hoef nie in, maar dit kan in, Hoekom sit jy dit in? want dit gee flavour. So is amper Alright. baie dieselfde as 'n ei, maar is anderste. Kom kyk maar. Ja, want dit voel vir my is baie eierige vibes So going on. eie, imagine 'n ei wat so lekker goudgebruin gebraai is. Ja. Imagine jy het in die oggende of in die middag as jy 'n ei braai in 'n pan, almal is soos ek ruik die eie, dit is flavour. Flavour, eie gee Flavour. flavour. So hierdie is nou 'n interessante resep julle en hy is ook in die Dis anders, fucking hè? fantastiese resepteboek. Was hy? Ja. En hy Right werk. check. Ek dink die enigste verskil wat ons vandag nie doen nie is 'n lekker rooi wyn. Ek seker hier is 'n rooi Ja, wyn. ons sal nou Ons sal nou ander rooi wyn of brandewyn. ja, ons kan dit doen. En dan, laaste, maar nie minste nie. Vat ons 'n aartappel. 'n en ek vat Aartappel hom so. Jolie. 4 kwarte, 6 kwart. O, nou 8 kwart. So daai is dan reg vir die pot. Jy kan nou obviously jou klein pompoentjies en wat so daai gem squashies en wat so ander goedjies wat so Baby marrows. Baby marrows en daar's so baie goedjies wat jy in 'n Mielietjies. potjie kan doen. Mielies is definitief 'n ding. Vandag se pot het nie mielies in nie, ons doen ons bietjie anderste. Ja. Ons try iets anders doen wat almal nie gewoonlik doen. So. Daar's daai reg. Ons wag nou vir daai vleis en van hier af is daai by en dan maak ons hom klaar verder. Waar gaan hy? Wat drink jy daar? Ag, dit ruik heerlik. Ek weet nie, maar dit lyk so sop. Wat is 'n hier? Bietjie beef stock. 'n Beef stock. So oor die algemeen gooi ek nooit enige sous by 'n potjie nie. Maar omdat ons dumplings doen, kort daar daai lekker stoompie, Lekker juice. 'n lekker sousie. So ons gaan 'n bietjie beef stock ingooi. So 500 gram mil beef stock en natuurlik ons gechopte Groentjies. groentetjies, sellery, worteltjies, spring onion, leek en natuurlik aartappels. So ons gaan hierdie in die pot gooi en van daar af gaan ons daai lekker dumplings maak wat bo-op gaan kom, lekker gaan stoom en dan gaan ons eet. Kyk hoe mooi is die Bosveld vuur. Daar gaan hy en natuurlik gooi ons hierdie lekker groentetjies by. So, by daai potjie, kyk hoe lyk daai. Oh, kyk hoe mooi lyk daai. As hulle maar net kon ruik wat hier aangaan. As hulle net kon ruik en sien as die stoom weggaan, daar gaan hy. So, volgende, al die groentetjies lekker bo-op. Soos daai, ek gaan hier bak En jou sous. En dan kan jy die Kan sousie ek maar net bygooi. oorgooi. Go for gold. So julle, hier is vir die dumplings. Maar sy, so daar's hy. O, hier's nog in hierso. En wat ons gaan doen is, ons gaan hom so net lekker level. En dan gaan ons hom hulle los dat hy lekker verder prut. So, kom ons kyk gou. So halfuur en van daar af, so van hier af gaan ons gou dumplings maak. Begin opgooi. Hierdie gaan verder begin prut en dan daai dumplings verder stoom. Yummy. So, kom ons gaan maak daai dumplings. O, flip, ons het die ertjies vergeet. Yes, Nee, hierso. dan gaan hy. Wat En natuurlik kort 'n bietjie ertjies en rosemary. So, maak daai pot oop voordat ons vergeet. Rosemary in en ertjies. Right, ons het dit gemis, julle. Maar dit is optional. Waar gaan hy? Oh yes. Net soos daai. Waar gaan hy? Guys, terwyl ons nou die groente ingegooi het natuurlik daar in die pot, gaan ons dumplings maak. So, hier gaan ons, Jeanette, soos ek gesê het, 500 gram. Hierdie gaan nou so goeie 12 dumplings maak. Ons soek daai pot vol dumplings. As jy minder dumplings het, helfte. 250 gram self-raising. So hier gaan ons 500 gram self-raising. Gooi man. Hier gaan ons. En dan natuurlik die beste Die beste, is nie die meel in my gesig nie, nee, die aromaties. Die aromaties. So ons gee vir ons 'n lekker aromaatjie met 'n Genoeg? bottertjie. Nee, laat weer maar nog so 'n bietjie. Nog so 'n bietjie. Jy kan Maar lyk my nooit goed. jy kan nooit genoeg fucking fantasties in. En te min botter nie. Daar's hy. Ons gaan met botter. Aromaties. Ek gaan hom so vinnig 'n lekker roer gee. En dan lekker wel in die middel. Wel, Hier gooi daai gaan hy melk by. nou, hier En gaan dan hy nou. vir hierdie resep, hier gebruik ons 'n koppie melk. So as jy hom helfte, minder helfte van 'n koppie. En dan gaan ons beroer. So ek gaan nou so lekker slap deeg maak en dis wat ons die dumpling gaan doen. Ons gaan hom met 'n lepel vat, inskep sit. en dan gaan hy lekker stoom. Oeh, dis lekker. So. Daar gaan hy. En dit pretty much wat ons soek. En Ons soek so lekker loop deeg. Soek 'n loopdeeg. En van hier af gaan ons lekker balletjies skep en ons gaan pot toe. Roei die boetjie, roei die boetjie, roei die Laat ek boetjie. net hier arms bietjie oefen. Werk, oefen vir daai marathon. Yes, ja. Julle, ek oefen Nee, dat jy jou vir die arms gaan Comrades. nodig hê vir die marathon. Die 100th edition. Jy het jou arms nodig natuurlik. Weet jy? Ja. As jy hardloop. Maar ek gaan nou hierdie dumplings geniet eerder. Check, kom daai ding aan. Check aan. Die pot. Daai gaan ons nou so skep bo-op alles in daai pot en dan gaan lekker vars, lekker stoom. So. Daai lyk Julle het vir my dit, julle. goed. Daai lyk vir my As julle goed. nie weet hoe om dumplings te maak nie, want ek het Daar's het hy. geleer nou. Super vinnig. Hier is hy nou, dis soos hy lyk. Daar gaan hy. So kom ons gaan pot toe, kom ons skep hom in en dan is ons reg amper om te eet. Dis bosvarke. Hier's bosvarke, die vuur bliksem om en ons draai net kos maak. Julle, ons Right. is in die bos. Ons is in die bos letterlik. Ons was so nervous want daar spinnekoppe, hier's bosvarke reg agter Jacques. So hierdie kamera wat julle kyk, reg agter hom. Hulle loop hier rond so Jacques staan en so. Jy kan dit nie sien nie want die kamera balance homself. Maar kom ons doen dit gou-gou vinnig. Jacques, kom ons vat ons tyd. Ek dink jy's veilig daar. Alright, hier gaan ons. Bosvarke, please. Keep quiet. So om my dumplings lekker chickie potjie. Ons soek hierdie stoom want dis daai stoom wat hom obviously lekker gaan gaar maak. Ons vat so lekker lepel soos daai en al wat ek gaan doen is ek gaan net so balletjie So so balletjie maak. Net so. En dan gaan ons hom pretty much all over. Jy kan hom so groot maak soos jy wil. En dan Ons pak jy daai. die pot toe, bly. En ons pak die boonste deel van die pot. Pretty much. Nou, hoe weet jy wanneer hy gaar is? Ek gaan jou nou wys. Ek gaan vir jou wys. Ek maak nou lekker groot dumplings. En julle gaan nou check. En onthou, hier is self-raising flour, so hy gaan nou nog rise. So hy gaan groot word. So julle gaan sien oor so kom ons sê so 30 minutes. Hoe lekker lyk hierdie. O, oh, ek is excited. O, oh, dit lyk te pragtig. So, fantasties, hier gaan ons. Sy. En net so na 6 ure maak hierdie lekkerste pot. Hy hoef nie noodwendig 6 uur te vat nie, maar natuurlik het ons 'n bietjie gekuier. So, daar gaan hy. In die Maar check dit Bosveld, hierso. ja. In die Bosveld. In die Bosveld. Oh, check dit hierso. So 6 ure was die moeite werd. Check dit. As julle kan sien wat ek sien, check dit hierso. Check. 'n Lekker dumpling, mooi, dit lyk soos 'n donut. En onder dit is dit layers of vegetables, nie flavors nie, wel flavors, en onder dit is natuurlik ons oxtail. So kom ons skep, kom ons plate, kom ons eet. Ek wil net lekker Hoe lekker val hy op die tong. Dumpling. Dumpling. En kyk net hierso, kyk hierso. Hier kom 'n stuk van daai lekker oxtail uit. Oeh, Lekker groot. Ek wil net neerlê voordat hy omval. Kom ons kyk gou-gou. Lekker sousie, aartappeltjies. So hierdie is net myne of Daai is net joune. Hierdie is joune. Ek gaan saam met jou. Okay, wag, hierdie is myne. Ek gaan hom vat. Okay. So, kyk net hoe mooi lyk dit. Kyk haar. Delicious. Oxtail so sag, dit val van die been af. O, lekker worteltjies. Ek wil net nie die hele tyd nou vir dit kyk. Kan ons Nee, kom ons proe. Kan Kom ons proe. Kom ons proe. Kom ons proe. Ons het nou 'n broodjie gebreek. Daar gaan hy. En kyk net hoe lekker lyk hy. Daarso lekker gerys, lekker fluffy. So ek dink, weet jy hoe om dit te doen? Net soos wat mense al by die huis doen, hè. Kom ons vat elkeen so lekker stuk oxtail. Vat jy die kleintjie? Dankie. Of moet ek die groot Nee, vat? ja, jy kan die grote vat, ek Okay. sal die ouetjie vat. Vat jy die kleintjie, Met ek vat die ons grote. hand. Met die hande. Ons is in die Bosveld, Hierdie julle. ouetjie is so sag, hy val uit mekaar uit. En dis die lekkerste as jy met jou hande kan eet. Sit net hierdie ouetjie. Dis amper soos 'n Karoo skaap choppie. Kyk daar, die bek. En die kleur, julle, well done. Well done, Renier. So This happy. is fucking fantasties. Dankie. Van hier af en dan kap ons 'n dumpling. Kap ons So, 'n dumpling. Jy eet gaan hom, hy nou. Eet hom. Ag, gaan hy. Okay, kom. Jy gaan Een, hy. 2, twee, 3. Guys, hierdie ouetjie, check hoe val hy uit mekaar uit. Check, ons trek hom uit mekaar uit so. Check. En die smaak, Dit oh my is- soul. Can we just get Okay, in maar here? Kom Ons ek moet het 'n julle bietjie Kaaps inkry, né? Hierso. Dankie. Sorry, my hande is skoon, ek beloof. Dis fyn. Hy's vol sous, dis lekker. Dan gaan hy in 'n dumpling. Dis soos jy eet, julle. Cheers. Cheers. En daai rosemary op daai broodjie kom mooi lekker deur, né? Die rosemary, die aromaties, soos jy Wat lekker bo-op aromaties hier aromaties. met botter. Guys, dit mag heel moontlik. En ek weet, ek dink ek sê dit elke potjie. Dit mag seker die lekkerste potjie wees wat ek al in my lewe gemaak het, maar vandag op hierdie episode mag letterlik seker die fantastiesste, lekkerste potjie wees in my lewe. So net Right check. right. Kom ons maak op. Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. Maak jy hom by die huis. Natuurlik, Jeanette, ek sê vir jou baie dankie dat ons 'n bietjie saam met jou kan kom kos maak het. Hier in die bos, hier by Featherwood, hier tussen Ryton en Cullinan. So En lekker. hier is ons, so lekker. Amazing oxtail potjie. Dankie vir jou. Maklik. What a winner. Dit was 'n lekker kuier en nou gaan ons verder kuier. Want hoekom nie? Daar's 'n lekker Die Bosveld vuur roep ons. Bosveldvuurtjie. Maar voordat ons baie sê, moet ek hierdie vingers En ek eet Aflek. nog. en dan, Ek eet nog. Sorry julle. soos ons gewoonlik doen, net ou dankie sê geskenkie vir Jeanette. Jeanette, dankie dat ons jou kon Baie gebruik het. dankie. Dankie dat jy deel geword het. Ons is al vir jare chommas. So ek wil love jou. Ek love Dankie. julle. Dankie baie vir die voorreg. Ek hoop jy het lekker geëet. Ons gaan nou verder eet. Ek gaan die pot Ons gaan huis eers- toe vat. Ja, nee, jy gaan nie. Ons gaan nou voor die Wag, man. Bosveld vuur sit. Okay, nee, ons bly net. Ons gaan nou saam na om die vuurtjie sit en oxtail eet. Dis Maar daar gaan hy. Volgende keer ons by Dozy in Harties by sy plaas en restaurant en ons maak 'n lekker dis. Vat jou vurk. Daar gaan hy. Vat jou vurk. Daar gaan hy. Fantasties.